Goedemorgen, mijn naam is Jan. Ik is leraar bij Rijmse Gemeente. En wat een voorrecht is het om vanochtend zo lekker in ons gezinsreeks samen met allemaal van jullie te gesels. Ouders, kinders, boeties, sissies, zelfs oma en opa. Wie ook of jullie daar samen gesels is, hoop jullie gaan lekker tydjie samen met vanochtend spandeer. Nou, dat is so baie goed wat in ons levens jouw leven verander. Maar ik denk die één ding wat jouw leven die meeste verander, is wanneer jouw kind geboren wordt. Nou, ik was een expert geweest op ouderschap. Ek het gesê, my kinders sal nooit in hulle lewe so te kere gaan in een restaurant nie. My kinders sal nooit so woelig wees, soos ander mense se kinders in die kerk nie. My kind sal nooit in haar lewe een nat gesuigde cheese curl chip in my mond indruk nie. En toe word my eie kinders gebore. En ek kom eindelijk achter, ek weet niks. Een ander ding wat ek ook baie seker oor was, was dat ek een beter ouer as my ouers gaan wees, dat ek anderster gaan wees. En daar val ik weer van mijn high holes af. Ik besef dat ik diezelfde fouten en zelfs meer fouten als mijn ouders maak. En nog in acht geneem, dat is deels daar baie meer hoop en materiaal wat de mens kan lees oor ouderschap. En wat mij die meeste gevang het, is dat baie keer kom hierdie monster in mij uit. Goed dat ik oor spijt is, woorden, reacties, goed dat ik optreed is wat ik gedoen het als ouder. En ik sukkel om te verstaan oor die sonnigheid waarmee ek in my lewe sukkel. Ek weet nie van julle nie, maar ek hou verskriklik baie van flieks. En Hollywood kry so baie keer reg om die lewe van my elke raad uit te beeld en baie keer ook 'n karakter te skep wat my baie myself laat dink. Nou, ek weet nie of julle allemaal al Despicable Me gekyk het nie. As jy nog nie gekyk het nie, is 'n awesome fliek. Nou, die van julle het nie gekyk het nie, daar is hierdie karakter in my naam Gru. Nou, Gru sukkel en worstel met die boosheid in hom. En sy grootste droom is om die gewildste, ergste dief in die wereld te wees. Maar toe hy hoor, iemand het een van die piramides in Egypte gesteel, maak het hy toe sy doel, dat hy die maan wil steel. Gru was glad nie een nice guy gewees nie. En as ons in die Bybel lees, sien ons, dat die mens recht die geskiedenis al die hele tyd gesukkel het, met die sondigheid in ons. Paulus bevestig het vir ons in Romeine 3. Almal het gesondig, en het nie deel aan die heerlijkheid van God nie. Vrienden, ons allemaal is sondaars. Hoe weet ik dit? Al toe my dochters het hier die terrible twos gegaan. Jy hoef nie vir 'n kind te leer om ongehoorsaam te wees, of om te byt, te knyp, te stamp, te spoeg of te slaan nie. Dit kom maar net vanself, vooral as hulle 2 jaar oud is. Ons as ouers probeer ons kinders goeie goed leer, en goeie dade leer, maar ons hoef hulle duidelik nie te leer van die slegte nie. Dit is iets wat ons nie vir ouers hoef te wys nie, hulle doen dit sommer net vanself. Nou in die fliek sien ons dat Gru nooit radig en geleer is die verskil tussen goed en sleg nie, en het homself heeltemal oorgee aan sy sondige natuur. Nou, ons allemaal word gebore met 'n sondige natuur. Die verskil tussen sondige dade en sondige natuur is, die sondige dade is dade wat ons doen wat teen God se wil is, soos jok en steel. Maar ons sondige natuur is waaruit dit kom. So, ons allemaal het 'n sondige natuur binnen ons waarmee ons gebore word, en dit is dan eintlik waar hierdie dade is amper net simptome van die natuur wat binnen ons is. Nou, Lukas waarsku ons teen hierdie sondige natuur wat binnen ons is. Hy sê die volgende: waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Met ander woorde, wat binnen in jou is, word op 'n stadium uitgedruk deur jou woorde of jou dade. Daai sondige natuur kom op 'n stadium uit in wat ons doen. En al het jou ouers jou geleer die verskil tussen reg en verkeerd, en al probeer jy hard om hierdie impulse van sonde te probeer keer, hanteer dit eintlik of adresseer dit eintlik net die simptome. Het jy al ooit iets goeds probeer doen of iets goeds gedink en dan vang jy jouself heeltemal iets anders te doen? En dan dink jy vir jouself, dis nie regtig wie ek wil wees nie. Ek het dit al so baie gedoen, veral as ouer. Toe my kinders klein was, dan dink ek nie aan goed, ek gaan van die werk afkom en vanaand saam met hulle in die bed lê, en hulle gaan in my arms lê en ek gaan vir hulle story lees, en ons gaan lekker gesels, ons gaan lekker lag, en dan wanneer hulle nie slaap raak, gaan hulle elkeen 'n swinkie gee, 'n stywe drukkie gee, en saggies uit die kamer uitstap, terwyl hulle elkeen 'n glimlag op hulle gesig het. Dit is genuine my intensie gewees, maar dan speel die volgende toneel af. Okay, bedtime. Not you two. Okie dokie, belly bye, all tucked in, sweet dreams. Just so you know, you're never gonna be my dad. I think I can live with that.
Are these beds made out of bombs? Yes, but they are very old and highly unlikely to blow up. But try not to toss and turn. Cool. Will you read us a bedtime story? No. But we can't go to sleep without a bedtime story. Well, then it's going to be a long night for you, isn't it? So good night, sleep tight, and don't let the bed bugs bite. Because there are literally thousands of them. Oh, and there's probably something in your closet. Vang jy jouself ook iets moois beplan en dan doen jy iets heeltemal anderster? Jy besluit jy gaan nooit weer vloek nie, of jy gaan nooit weer stout wees nie, of jy gaan nooit weer meer verloor nie, en dan doen jy het maar net weer en weer en weer. En dit is verschrikkelijk frustrerend, vooral as ouer. Nou, Paulus deel hier die frustratie met ons in Romeine 7. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slechte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is het nie meer ek wat het doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ons allemaal het hierdie innerlijke geveg binnen ons. Maar vrienden, die goeie nuus is dat God ons onvoorwaardelijk lief het. Dat God my en jou lief het, ten spuite dat ons val, ten spuite van ons sondes. En een van die mooiste verse van die Bijbel is in Romeine 5. Daar staan, maar God bewys sy liefde vir ons, juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Al maak ek en jy foute, God het gekies om ons lief te hê. Hy is onvoorwaardelijk lief. Hy is soos ons gebroken mense wat voorwaardelijk lief het, of hy altyd val met ons liefde vir ons kinders en ons ouders en ons vrienden en familie en selfs vir God nie. God het ons so lief en hy weet ons dat hy hulp nodig, so hy stuur vir Jesus om in ons plek te kom sterf, om vir ons sondes te sterf. Hoe mooi skryf Paulus vir ons in Efesiërs. Ek lees dan in hoofstuk 2. Maar God is ryk in barmhartigheid en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. So ons almal het al foute gemaak. Niemand is volmaak nie. Ons almal het die beste intensies. Jy probeer dalk hard om 'n beter eggenoot of 'n beter ouer te wees, of jy wil ook so graag 'n beter maatjie wees by die skool. Maar ons almal het al gefaal. Maar vriende, is gelukkig vir ons hoop. By God is enigiets moontlik. God kan ons verander. God kan ons help om te verander. Selfs Gru het verander in die fliek. Drie weeskinders verander hom heeltemal. Verander sy lewe heeltemal. En hy verander van die persoon wat boosheid wil uitleef en glad nie weet om liefde te wys nie, na die persoon wat ons sien in die volgende videoclip. Okay, girls, time for bed. Oh, come on, we want a story. Three sleepy kittens! Oh no, sorry, that book was accidentally destroyed maliciously. Tonight, we are going to read a new book. This one is called One Big Unicorn. By who wrote this? Oh, me! I wrote it. Oh, look, it's a puppet book. Here, watch this. That's the horn. This is gonna be the best book ever. Not to pat myself on the back, but yes, it probably will be. Here we go. One big unicorn, strong and free, thought he was happy as he could be. Then three little kittens came around and turned his whole life upside down. Hey, that one looks like me. No, what are you talking about? These are kittens. Any relation to a person's living or dead is completely coincidental. They made him laugh. Ho-ho! They made him cry. Ooh. He never should have said goodbye. And now he knows he could never part from those three little kittens that changed his heart. The end. Okay, all right. Good night. I love you. I love you too.
daar is hoop vir ons allemaal. Ek meen, as Gru kan verander, kan ons allemaal verander. Met God is enige iets moontlik. Nou, in hierdie lockdown tyd, kan ek dink en ek weet, ons beleef dit ook, raak dit moeilik, mense raak geïrriteerd met mekaar, jy is frustreerd, dit is vrees wat oor een mens is, en op die einde is jy so vastgevang in emoties van hartseer en kwaai wees, en dit raak net moeiliker. En ek het gedink, omdat het vakantie is, het ek in 'n paar praktiese idees gedink, wat ons as gesinne kan doen, om bietjie weer meer fun te hê as gesinne. In die eerste plek, leef stadiger. Fun is gewoonlik die eerste ding wat verlore raak in 'n besige skedule. Skeduleer speeltyd. As jy dit nie gaan dagboek nie en gaan beplan nie, gaan dit nie gebeur nie. Dit gebeur nie net vanself nie. Dink of wat nie 'n fun manier is om iets te doen nie. Soos 'n normale taak in jou huis, soos tandeborseltyd of etenstyd of slaaptyd nie. Doen dit 'n bietjie anderster as gewoonlik. En skep goeie memories saam. Kyk dalk te Speakable Me weer saam, of doen net 'n paar lekker goed saam en skep daardeur mooi memories in plaas van hartseer memories of memories waar ons allemaal down en mismoedig is. Kom ons bring daai van weer terug. Nou niks in die lewe gebeur vanself nie. Die enigste konstante in die wêreld is verandering. En ons gesien met COVID dat alles oornag kan verander. En al het ek en jy nie beheer oor wat om ons verander het nie, het ek en jy vandag gekeuse wat se veranderings ons wil inbring in ons lewe en in ons gesin. So kom ons gebruik daai geleentheid, kom ons vra vir God om ons te help om te verander, om daai liefde wat hy vir ons gegee het deur ons vir ons familie en ons vriende en almal in die wêreld om ons te gee. Kom ons sit so dan bid ek vir ons. Here, dankie dat u vir ons eerste lief gehad het. Ten spyte dat ons nog sondig was en nog sondig is. Dankie dat u ons vergewe. Dankie dat u liefde nie voorwaardelik is en dat ons nie eers iets hoef te doen voordat u ons lief het nie. Here, ek bid vir ons allemaal, ons is in die lockdown, hier is die groot epidemie in die wêreld en dit maak die tye moeilik, dit bring by ons vrees op, dit maak dat ons in ons huise dit baie keer moeilik is en ons allemaal druk dit anders uit. Ek bid dat u deur die Heilige Gees vir ons sal vredig, dat ons sal weet, u is lief vir ons en dat niks ons uit die hand uit kan wegryk nie. Ek bid vir almal wat siek is, ek bid vir almal wat hartseer is, ek bid vir almal wat bekommerd is. Ek bid regtig, Here, dat ons weer net kan fun hê in ons gesinne. Nie net om net snaaks te wees nie, maar dat ons u joy in ons gesinne ook kan hê. Ek bid, Here, dat u liefde deur ons sal vloei na ander mense toe. Ons is baie lief vir u in Jesus naam. Amen.